Goeiedag my Grace Kombuis familie, is lekker om vanoggend saam met julle te kuier, al is dit nou oor 'n digitale platform. Nou ek wil vandag met ons gesels oor 'n verhaal van wind, van asemhaal. En ek dink wat COVID vir ons kom leer het is om regtig dankbaar te wees vir elke asemteug wat jy mag hê. Want ons ken mense wat regtig siek geword het en gesukkel het om asem te haal. Ons ken selfs mense wat in die ICU was, op ventilators was. En wat hulle self moes oortuig om te sê, haal net asem. En dit is so kragtige beeld, dit is so mooi ding wat mense ook in die Bybel vind, as God praat oor asemhaal. Nou, die fees waar ek wil praat is die fees van Pinkster, Pentecost, in Engels. En dit beteken 50, dit was 'n fees wat gevier was 50 dae na Paasfees. Die Jode het dit nou gevier as the Feast of Weeks. En dit was maar waar hulle die oes wat voorgelê het, wat hulle kon celebrate het, en hulle het gecelebrate hoe God vir hulle gaan voorsien. The first fruits, wat voorlê. Maar vir die kerk, was dit hierdie fees waar God sy gees uitgestort het op mense, waar mense saam met God asemhaal. Joh, dit is my so mooi, dis die fees waar God sy adres verander, van 'n tempel, ek wil sê van die hemel, na in mense, binne in mense. En om seker die mooi van hierdie storie te beleef, moet ons weer terug na die begin toe, en dis daar in Genesis. Nou, Genesis het amper 2 verhale, maar in Genesis 2 kry ons die verhaal waar God vir Adam gemaak het, nog nie vir Eva nie. En joh, is hierdie mooi ding, waar God na Adam kyk en sê, Adam, dit is nie goed dat jy alleen is nie. En dan, ek weet nie of dit is op grond van hierdie stelling wat God gemaak het nie, maar dan, wat God doen is God maak die diere, en dan bring hy dit na Adam toe, en dan gee hy vir Adam die geleentheid om hulle name te gee, en te sê waar hulle hoort, en wat moet gebeur. En miskien is dit omdat God ten diepste 'n verhoudingswese is, en hy ook dit met Adam so gemaak het, is dit nie, dat Adam verhouding moet hê. Maar dit is maar net dat die skepping, die natuur, nie vir Adam kan gee dit wat regtig in sy hart leef nie. En God maak 'n plan, God laat Adam aan die slaap raak, en uit sy uit, bring hy vir hom hierdie mooi ding, 'n vrou voort. Nou, die woord wat daar in Hebreëus gebruik word, is nie een vir soos companion of gelykenis, nogal 'n baie mooi woord, is 'n savior, want die vrou is die een wat Adam red van sy eensaamheid. En joh, kyk, selfs in die wêreld waarin die Bybel geskryf is dit nogal 'n baie hoë ding van 'n vrou, en waarmee sy besig is. En wat interessant is ook 'n woord wat na Jesus verwys. Want Jesus is ook die een wat ons red van ons eensaamheid. Nou, ons ken die storie. Eva word gemaak, Adam en Eva leef, maar dinge gaan verkeerd en hulle verloor hierdie intimiteit met God. Hulle verloor, kan ek amper sê, hulle verloor om saam met God asem te haal. En dan wat gebeur is die storie van die Bybel. Die storie van die Bybel is alles wat gebeur en hoe God dinge in plek sit om weer mense uiteindelik terug te bring. En in tussentyd is daar hierdie tydelike goed wat gebeur, nee? Ons sien dit met Noag, met 'n reënboog, en daar's hierdie kontrak wat aangegaan word, daar met Abraham is daar 'n kontrak, en dan uiteindelik kom die wet, joh, wat 'n geweldige las op mense plaas. En dan besluit God, julle ken dit, vir die groot plan, om Jesus te stuur. Maar daar's my 'n mooi manier om na Jesus te kyk wat ons in die Bybel vind, en dis om te sê, ons leer dit by Paulus, is om te sê dat Jesus was die laaste Adam, of die tweede Adam. En wat so mooi is, ek wil net 'n bietjie stil staan daarbey, is die verskil tussen die eerste en die tweede Adam, en die effek wat dit het. Nou hierdie gedeelte wat ek wil lees, hier in Romeine, waar Paulus vir ons kom skryf oor wat die verskil is tussen die ou Adam en die nuwe Adam. Joh, is so geweldig, ek dink baie keer mis ons die diepte wat Paulus hier vir ons kom sê. Maar ek wil vir julle lees, so in Romeine 5, staan hy die volgende, hy sê, Now there is no comparison between Adam's transgression and the gracious gift that we experience, for the magnitude of the gift far outweighs the crime. Dit wat my so mooi is in Romeine 5 is die woorde wat Paulus gebruik om te beskryf
hoe meer is dit wat Jesus kom doen het. Dit is so, deur Adam het sonde in die wêreld gekom, sê Romeine 5. En hoe weet ons dat sonde in die wêreld heers, is mense gaan dood. Dit is my so mooi, ek dink my pa vertel dit, hy sê op die hakke van sonde volg die dood. So selfs voor die wet, is dit duidelik dat sonde geheers deur mense. Want die feit is dat mense doodgegaan het voor die wet. Maar wat ek besef is dat, gewoonlik as ons met mense praat, en as jy preke hoor, mense het so 'n groter vertroue in die destruction wat die eerste Adam gebring het. In plaas van om 'n vertroue te hê in die restoration en die mooi wat die tweede Adam kom bring het. Nee, is my so mooi, for the magnitude of the gift far outweighs the crime. En ek wil net 4 dinge noem wat die tweede Adam kom doen het, wat soveel groter is as die eerste Adam. Die eerste ding is, dat die tweede Adam brought us a grace that far outweighs anything. An outrageous grace. Dis die eerste ding wat die tweede Adam kom doen het. Hier staan byvoorbeeld, it is true that many die because of one man's transgression. But how much greater will God's grace and His gracious gift of acceptance overflow to many because of what one man, Jesus, the Messiah, did for us. En verder hier in Romeine 5, dan skryf Paulus hierdie ding, die gedagte is dit, hoe groter die sonde is, hoe groter verwag 'n mens met die straf wees. 'n Simpel ding is, as ek 'n chappie steel, dan gaan die straf nie groot wees nie. As ek jou wifi, ek weet hoe ek dit wil sê, ek wil steel, want ek het nie op die oomblik wifi nie, maar as ek jou wifi steel, dan is dit 'n bietjie groter, as ek jou kar steel, verstaan, en nou hoe ons dit maar sien, hoe groter die crime is, hoe groter is dit veronderstel om die straf te wees wat daarmee gaan. Jog, maar hoor net hierdie mooi ding wat gesê word, dit sê, and yet whenever sin increased, there was more than enough of God's grace to triumph over all. Die verskil tussen die ou Adam en die nuwe Adam is ten eerstens an outrageous grace. Die tweede ding, die groot verskil tussen die ou Adam en die nuwe Adam is, there's an outrageous forgiveness. They say, and this free-flowing gift imparts to us much more than what was given to us through the one who sinned. For because of one transgression, we are all facing a death sentence with a verdict of guilty. But this gracious gift leaves us free from our many failures and brings us into the perfect righteousness of God, acquitted with the words, not guilty. It's huge. Your many failures, your many sins, die grace is far outweighs that. Dit is soveel groter, dit is soveel beter. I love it, you are acquitted with the words, not guilty. So there's outrageous grace, there's outrageous forgiveness, en dan is daar vir my, there's outrageous righteousness. Dit gaan nou, death once held us in his grip, and by the blunder of one man, death reigned as king over humanity. But now, how much more we are held in the grip of grace and continue reigning as kings of life, enjoying our regal freedom through the gift of perfect righteousness in the one and only Jesus, the Messiah. In other words, just as condemnation came upon all people through one transgression, so through one righteous act of Jesus' sacrifice, the perfect righteousness that makes us right with God and leads us to a victorious life is now available to all. Outrageous grace, outrageous forgiveness, outrageous righteousness. En mag ek dit ook maar net weer sê, dit is nie dat God Jesus se regverdigheid oor jou kom gooi nie. Hy doen iets dieps hier binne in jou. He makes you righteous. Dieselfde righteousness wat in Jesus is in jou. Dieselfde toegang wat Jesus tot die Vader het jy. Dieselfde not guilty verdict wat Jesus het jy. Maar daar's 'n vierde ding wat regtig vir my mooi is, wat Jesus kom doen het. En dit is, toe die tweede Adam sterf, het daar mos iets met hom gebeur. Mense het 'n spies in sy sy gedruk. En daar staan water en bloed het daar uitgevloei, want dit was die geboorte van iets niets. Dit was die geboorte van die bruid.
En net soos God uit Adam uit vir Eva kom haal het om sy bruid te wees, so haal God uit Jesus se sy uit vir my en jou en al die mensdom om sy bruid te wees, sy geliefde te wees. En hoe ons weet dat Jesus dit alles perfek om doen het, is toe hy opstaan, is die eerste plek waar ons Jesus vind in 'n tuin. Nou, die groot gemors het begin in 'n tuin, en die eerste plek waar ons vir Jesus vind, is in 'n tuin. Die gemors het begin by 'n vrou wat geluister het na die leuen. En in die tuin is daar 'n vrou wat Jesus vir die eerste keer sien. Die eerste mens wat Jesus sien is 'n vrou. En dis Martha. En toe sy vir Jesus sien, is my so mooi. Toe dink sy hy is die tuinier. My so laat dink aan God, nee, God is die een wat vir die tuin sorg en vir dit omgee. En waar 'n vrou die eerste misstap gedoen het, is die eerste plek waar mense resurrection life beleef, is by 'n vrou. Maar dis wat Jesus kom doen, maar dis my so verskriklik mooi, dat die bruid kom uit Jesus se sy uit. Maar, net soos met Adam en Eva, toe Eva uit Adam se sy gekom het, daar was nog nie asem in haar nie. Dis eers as God intiem naby jou kom, nee, dis lippe op lippe, dis so CPR wat gebeur, is dit nie? Dis eers wanneer God naby jou kom, en sy asem in jou kom, wat daar lewe is. En dis wat ons nou vind met Pinkster. En ek dink dis wat vir my so mooi is. Want Pinkster is die fees waar God sy bruid wakker maak. Pinkster is die plek waar God se lewe jou lewe word en my lewe word. En Pinkster is die belofte dat elke dag ek en jy deelneem aan God se lewe. En dit is vir my so mooi. Dit is vir my die aansporing van die verhale en van die briewe wat ons kry nadat die Gees uitgestort is. Dis hoekom Paulus vir ons kom sê, ek leef nie meer nie, maar Jesus leef in my. Of as hy sê, die misterie van alles wat gesê is dit, Christ in you is the hope of glory. Of as hy vir ons daar in Handelinge sê, it's in him that we live, we move, and that we have our being. Dit is as hy asem hier binne ons kom, dat alle afstand weg is. So, my begeerte vir my en vir jou, is dat ons al hoe meer bewus raak, dat God die een is wat asemhaal binne in ons. En dat God die een is wat sy asem aanhoudend aan ons wil gee. As ek die beeld dalk bietjie kan verder vat en net uitstrek, weet, baie keer laat ons dat ander dinge vir ons asemhaal, die vlees, die wêreld, ons anger, ons onvergifnis, ons bitterheid, ons ongeloof. Maar God sê, hy is die een wat graag vir ons wil laat asemhaal. So ek hoop dis wat ek en jy sal ervaar. Ek hoop wat ek en jy sal ervaar, outrageous grace, outrageous forgiveness, outrageous righteousness, and outrageous love. Die bruid van Jesus, wat vol is van God se asem. Pinkster vir my en jou. Grace and peace.